So die hoofstuk waarmee ek vandag wil begin is algemene oplossing. Ek vind dat julle as groot leerders algemene oplossing nogal as 'n groot berg vir julle sien en baie daarmee sukkel. So gaan ek probeer opbreek in stukkies en dat ons dit makliker miskien onder die knie kry. Nou die eerste ding met algemene oplossing is, dis eintlik alles baseer op wat jy reeds in graad 10 geleer het. Nou as ek moet teruggaan, dan sal ek vir jou sê, okay, in graad 10 het ons vir jou gesê, bereken vir my die grootte van die hoek as sin theta gelyk is aan 1/2. Maar ergens in jou sommetjie sou nog gesê het theta is die element van 0 en 90 grade of daar sou gesê het theta is 'n skerphoek. So jy sou geweet het die enigste antwoord wat jy nodig het om daar te gee is 'n antwoord tussen 0 en 90 grade. Nou om hierdie vraag vir jou net so 'n bietjie beter te verduidelik, gaan ek dit voorstel op 'n grafiek. Ons praat daar van sin theta is gelyk aan 1/2. So met ander woorde, ek gaan 'n gewone sin theta grafiek teken. Nou sin se grafiek begin hier by 0. Hy is sy maksimum verplasing by 90, sny weer die x-as by 180, verplasing daar weer en daarso. So lyk jou sin grafiek dan nou. Daar is jou sin grafiek. Voor ek nou vir jou vra, watter grootte hoek gaan vir jou 1/2 gee? Beteken dit dat ek daar by 1/2 'n streep so gaan deurtrek en hom gaan aanhou deurtrek. En wat weet ons van die golwe? Hulle gaan oneindig na die positiewe kant toe en oneindig na die negatiewe kant toe. So die sin golf sal nooit ophou nie. So die vraag is nou, wat is die grootte van theta waar daai y waarde vir jou gelyk is aan 1/2? So ons gaan nou kyk na ons grafiek. Daai waarde gaan vir jou gee 1/2. Sin van daai waarde gee vir jou 1/2. Sin van die waarde gee vir jou 1/2. As jy hierdie nou aanhou teken, dan gaan jy sien hy gaan weer opgaan daartoe en hy gaan weer afgaan en hy herhaal. So met ander woorde, daar het jy weer daai waarde gee vir jou 1/2. Daai waarde gee vir jou 1/2. So wat jy sien is dat enig baie moontlike antwoorde is en dis waar 'n algemene oplossing voorkom. Want sin van 30 grade gaan vir jou 1/2 gee. Sin van 150 grade gaan vir jou 1/2 gee. Sin van 390 grade gaan vir jou 1/2 gee. Sin van 510 gaan vir jou 1/2 gee. So is jou antwoorde oneindig. Maar baie algemene oplossing wil ons dit nou voorstel in 'n vergelyking wat al hierdie antwoorde sal bevredig sonder om alles toe uit te skryf. Nou ons weet sin en 'n kosgrafiek. 'n Sin grafiek en 'n kosgrafiek het 'n periode van 360 grade. Terwyl die tangrafiek 'n periode het van 180 grade. Dit beteken dat elke 360 grade herhaal die sin in die kosgrafiek homself, terwyl die tangrafiek homself elke 180 grade herhaal. Nou met behulp van daai voorbeeld, gaan ek gou vir jou die algemene oplossing, die eerste tipe wat ons die meeste gaan gebruik ook, gou vir jou 'n bietjie makliker probeer verduidelik. Om dit makliker te maak, gaan ek vir jou 4 punte gee wat jy kan volg. Die eerste ene, maak altyd seker jou vergelyking is in sy standaardvorm. Jy moet altyd seker maak dat jy sin van 'n hoek is gelyk aan 'n verhouding. Kos van 'n hoek is gelyk aan die verhouding. Tan van die hoek is gelyk aan die verhouding. Nou, in daai geval, die sommetjie wat ons nou hier sit, sin theta is gelyk aan 1/2. Hy is reeds in sy standaardvorm. Die volgende wat belangrik is, is ons moet altyd die verwysingshoek kry. Nou die verwysingshoekie is die hoekie wat jy sou gekry het as skerp. Nou die verwysingshoek kry ons deur net te sê shift sin van 1/2 en dan kry jy die verwysingshoekie daar as 30 grade. So dit is eintlik in graad 10 jou antwoord gewees, maar dit word nou jou verwysingshoek. Derde, kyk jy na die teken van jou verhouding.
Die teken van jou tregverhouding is belangrik. Met ander woorde, in die geval is jou sin positief. Nou gaan kyk jy na jou kruis. Waar is sin positief? En jy sien dat hy sal positief wees All Stations to Cape Town of Coast. Hy sal positief, want alles is positief kwadrant 1 en sin is positief kwadrant 2. So daai algemene oplossing gaan geskryf word vir kwadrant 1 of kwadrant 2. Belangrik. En dan die vierde ding wat belangrik is hier, is gebruik jou kwadrante. Nou hier waar ons sê gebruik jou kwadrante, waar ons met die kruis, waar ons sê, in die eerste kwadrantjie is dit net theta, jou skaarboek, en die tweede kwadrant, 180 grade min theta, derde kwadrant, 180 grade plus theta, en in die vierde kwadrant 360 grade min theta. Nou, onthou net hier so som met dit, All Stations to Cape Town of Coast. So ons het nou eerste, hy is in sy standaardvorm, hy het sy verwysingshoekie gekry, en ons weet in watter kwadrant hy moet voorkom. Nou, in kwadrant 1 of 2, nou ons gaan kyk altyd dan nou eerste na jou kwadrant 1, wat gebeur kwadrant 1. Jy gaan soek die hoek wat links van jou is gelijk aan lee. Nou in die geval is dit die theta daar. So links van jou is gelijk aan nie, theta is gelijk aan. En nou sê jy, kwadrant 1 is dit net die verwysingshoek, dit gaan wees 30 grade plus k, dit is 'n sinverhouding, so dit bly 360 grade. Hy is reeds in sy eenvoudigste vorm, onthou om k is die element van heel getalle by te skryf. Of, ons gesê in watter kwadrant ook, in kwadrant 2. Nou wat gebeur in kwadrant 2? In kwadrant 2 is dit 180 grade minus jou verwysingshoekie. Nou wat die hoek is links van jou is gelijk aan? Theta. En nou sê ons, ok, so dit is 180 grade minus jou verwysingshoekie van 30 grade. Plus k 360 grade. Want dit is sin verhouding. Vereenvoudig om net, en dan is theta gelijk aan 150 grade plus k 360 grade. Onthou, elke liewe antwoord vergelijk met die rol skryf, skryf ek my k as die element van heel getalle by, want wanneer ons dan nou antwoorde soek vir theta in 'n spesifieke interval, gaan jy oralste in die plek van k 'n heel getal kan instel. Met ander woorde, enige negatiewe heel getal, of enige positiewe heel getal, en so sal jy dan nou die spesifieke hoeke kry in 'n sekere interval. Nou hier kyk ons na 'n tweede voorbeeld, en ek het hom nou spesifiek so vir jou gaan gee, want onthou, wat is jou eerste stapie, as jy so 'n vergelyking kry? Jy weet is 'n vergelyking, want dit is 'n gelyk aan daar. Die eerste stapie is, skryf om in sy standaard vorm. Nou wat dit betref, beteken dit, ons gaan die min 1 moet oorvat, dat hy positief 1 word aan die regterkant, om mee te begin. So ek sit met 3 tan van x is gelijk aan 1. Volgende stap, ek wil vir tan met sy hoekie alleen links hê. So ek deel om hierdie kant deur 3, en wat ek van 'n vergelyking 1 kan doen, doen ek oral. So my uiteindelike standaardvorm is tan x is gelijk aan 'n derde. Ek het hom nou in sy standaardvorm. Nou die volgende stapie, verwysingshoek. Hoe kry ons die verwysingshoek? Ons sê shift tan van 'n derde. En jou verwysingshoek hierso gaan dan gelijk wees aan 18,4349. Jy mag nie afrond daar nie. Stoor hom op jou sakrekenaar, ek gee nie om nie, of gebruik al jou kommas, maar jy mag nie afrond tot by die heel laaste antwoord nie. Ons het nou nummer 1, standaardvorm, tweedens verwysingshoek. Nou kyk ons na die teken van die verhouding. En as ek na die teken kyk, dan sien ek hy is positief. So waar is dan positief? En dan sê ek in kwadrant 1 en kwadrant 3 is dan positief. Wat gebeur in kwadrant 1? Dis net die verwysingshoek. Wat gebeur in kwadrant 3? Dis 180 grade plus jou verwysingshoek. So ons weet, dit is in kwadrant 1
of dit gebeur in kwadrant 3. In kwadrant 1, watter hoekie lê links van my is gelyk aan daar by my standaardvorm? 'N Gewone x. Met ander woorde, x is links van my is gelyk aan in die eerste kwadrant net die verwysingshoek, so dis 18,4349 plus k, en kyk nou mooi, dis 'n tanverhouding, so dis 180 grade. Daar is niks om te vereenvoudig nie, so ek kan hom afrond, 18,43 grade plus k, 180 grade. En k is die element van heelgetalle. Of, in kwadrant 3, hoekie links van die is gelyk aan is net die x, is gelyk aan. In kwadrant 3, 180 grade plus jou verwysingshoekie. So met ander woorde, 180 grade plus 18,4349 plus k, 180 grade. As jy daai gaan vereenvoudig, dan kry jy x is gelyk aan 198,43 grade plus k, 180, waar k die element is van heelgetalle. Nou, tydslotaan het julle oor tiens verduidelik, dat as jy die tanfunksie gebruik, en jy gebruik k plus k 180 grade, dan kan jy net die eerste of die tweede kwadrantse neerskryf. En nou eerste en derde kwadrant gaan saamgaan, as dan positief is, en as dan negatief is, gaan die tweede en die vierde kwadrant saamgaan. So jy hoef altyd net met die eerste of die tweede kwadrant te werk daarbo. Die rede gaan ek nou gou vir jou verduidelik. As ek so vir jou vra, okay, ek soek die antwoord van x, maar ek soek die antwoord van x, waar x die element is, tussen minus 360 grade en 360 grade. Dit beteken, ek moet vir elke van hierdie, of ek vir elke lewe vergelyking wat ek het, moet ek die heelgetal in k se plek gaan instel. So met ander woorde, as ek byvoorbeeld vir die eerste kwadrantse vergelyking negatief 2 in k se plek gaan stel, dan moet ek 18,43 grade plus negatief 2 maal 180 grade, en dan kry ek dus negatief 341,57 grade. As ek negatief 1 gaan instel, kry ek negatief 161,57 grade. As ek 0 gaan instel, is het net 18,43 grade. As ek 1 gaan instel, is het 198,43 grade. En as ek net om dit te wys 2 gaan instel, so ek gesien het, ek kry 378,43 grade. Maar dit lê buite daai interval, so ek sal nie met hom werk nie. Al daai gaan werk, en dis dan die waardes van x. Nou, die rede hoekom ek sê, ons hoef net met 1 te werk, gaan ek nou vir baie mooi wys. Kom ons vat die tweede vergelyking. Die tweede vergelyking daar, wat jy gekry het, en nou gaan stel jy in die plek van k, ek gaan nou net begin met min 3, want ek weet waar die intervalle lê. As ek min 3 in die plek van k gaan stel, dan kry ek daar 'n antwoord van negatief 341,57. As ek negatief 2 daar in die plek van k gaan stel, dan kry ek negatief 161,57. As ek dan negatief 1 daar gaan instel, kry ek 18,43 grade. Voor ek 0 gaan instel, kry ek 198,43 grade, en waar ek 1 gaan instel, sal ek 378,43 grade kry. Weereens val hy buite my interval. Kan julle sien, dat precies dieselfde antwoorde wat ek hier kry, kry ek ook hier. Dit moet jou oor, want buite kant 3, die tweede vergelyking, is het 180 grade plus die verwysingshoek. Maar onthou nou, jy het reeds die verwysingshoek plus hoeveel keer jy ook al 180 grade wil bytel. Daarom, as jy met tan werk, en jy werk met plus k 180 grade, hoef jy net die eerste vergelyking neer te skryf. Met ander woorde, die vergelyking vanuit jou eerste
kwadrant as dan positief is, of die vergelyking vanuit jou tweede kwadrant as dan negatief is. Maar, as jy bekommerd is, skryf al twee, dis nie verkeerd nie. Ek reken julle is nou reg vir 'n ordentlike voorbeeld. Kom ons kyk na die volgende ene. Ek gee vir jou 4, sin van x plus 30 grade plus 3 is gelyk aan 0. Jy kry die vergelyking, jy identificeer om dit te sê, jy het net een trigverhouding, namelijk sin daar, en dan, wat jou eerste basis is, skryf hom in sy standaardvorm. Om hom in sy standaardvorm te kry, gaan ek eerste my plus 3 moet oorvat na die ander kant toe, voor hy dan nou negatief 3 gaan word. So ek sit met 4 sin van my hoek, in die geval is my hoek x plus 30 grade. Onthou, ek soek net dadelik sin van die hoek, kos van die hoek, tan van die hoek. So ek moet ontsla raak van die 4 en wat ek een kan doen, doen ek ander kant. So met ander woorde, sin van x plus 30 grade is gelyk aan min 3 op 4. Nou, die x plus 30 is die hoek. So ek hou hom so tot op die heel einde. Dit is die hele hoek wat ek gebruik daar. So wat is my volgende stapie? Hy is in sy eenvoudigste standaard vorm. Volgende stapie, kry ek my verwysingshoek. Shift sin, maar net van 3 op 4. Die negatieve teken wat daar voor staan, het niks te doen met die verwysingshoek nie. Dit dui net op die kwadrante. Onthou dit. Die negatief dui net op die kwadrante. So ek gaan hierso sê, shift sin van 3 op 4 en ek kry my verwysingshoek as 48,59037 en so voort. So nou het ek hom in sy standaardvorm geskryf, toe kry ek sy verwysingshoek. Kyk na die teken. Watter kwadrante is sin negatief? Nou weet ek, sin is negatief in kwadrant 3 en kwadrant 4. Volgende stapie, sê ons ok, so dis in kwadrant 3 en kwadrant 4. Wat sê die kwadrante? In kwadrant 380 grade plus jou verwysingshoek, in kwadrant 4 360 grade minus jou verwysingshoek. So jou volgende stapie sê dan vir my, hierdie vergelyking gaan in kwadrant 3 lê, of die vergelyking gaan in kwadrant 4 lê. Nou begin ons by kwadrant 3. Wat is die hoek wat links van die is gelyk aan lê? Dis die hele x plus 30 grade. Die hele hoekie van hierdie verhouding is x plus 30 grade, is gelyk aan. In die derde kwadrant, 180 grade plus die verwysingshoek van 48,590 en onthou die sin, so dis k 360 grade. Ek gaan nou eers hierdie ene vereenvoudig en as ek 180 plus 48 by mekaar tel, dan kry ek dit is 228,5903. Plus k 360 grade. Onthou nou net, die x plus 30 was die hoek, maar wanneer jy 'n eenvoudige vorm het, jy soek nie vir x plus 30 nie, jy soek vir x. So die plus 30 gaan oorgaan, en hy word min 30. So jy sit hier, met x is gelyk aan 228 minus 30 grade, en dit geef jou 198, dis die laaste antwoord, so ek kan afrond, 59 grade plus k 360 grade, waar k die element is van heelgetalle. Dis alles van kwadrant 3. Of kwadrant 4. Kwadrant 4, weer eens, die hoekie, links van die is gelyk aan, is x plus 30 grade. En dit is gelyk aan 360 grade minus jou verwysingshoek, van 48,590 plus k 360 grade. Nou, onthou, vereenvoudig die kant, as ek 360 minus 48,
dan krijg ik x plus 30 graden is gelijk aan 311,4096 plus k 360. En nou onthou, ek wil net vir x hê, so dat plus 30 moet oorgaan en dan word dit min 30 graden. En dan is dit x is gelijk aan 281,41 graden afrond, want is die laaste antwoord, plus k 360 graden, waar k die element is van heel getalle. Ek wil hierdie type 1 nou net so klein bietjie verder vat, ek gaan nie een hele voorbeeld doen nie, ek wil net vir jou wys. Sê nou maar, jy kom by een vergelijking, waar die hoek 2 theta is gelijk aan 180 graden, dis nou maar kwadrant 2, en jy krijg dat 2 theta is gelijk aan 180 graden, minus 30 graden, plus k 360 graden. Vereenvoudig, 2 theta is gelijk aan 150 graden, plus k 360 graden. Wat is jou volgende stap? Jy deel oorals deur 2, want jy soek vir theta alleen. Dat jy antwoord dan kan kry van theta is gelijk aan 150 gedeeld deur 2 is 75 grade plus k 180 grade, waar k dan die element sal wees van heel getalle. Wat ek hier net vir jou wil wys, is dat ek as ek enige plek, ek wil altyd die hoek alleen hê, so as ek hierdie kan deel deur iets, deel ek reg deur my vergelyking met dieselfde, selfs deur die k 360 grade, sodat jy by eindig met k 180 grade.